Kom eens hier, hier of jy 'n bietjie 'n blaaskans. Oké. Wow, kan jy nie kamera af? Ek dink dis genoeg vir eers, ou bos. Kom eens hier, daai niere van jou 'n blaaskans, oké? Nie niere. Ag, f*k tog lewer. Dit kamera. Die lewer, die lewer. Miskien lewer 'n bietjie raas.